Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 441 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran en die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Episode 441, afdeling 1, 'n uitnodiging tot die waarheid, Surah Hamim, Surah Al-Fusilat. Hamim, 'n openbaring van die Barmhartige, die Genadige, 'n boek waarvan die verse verduidelik word, 'n Arabiese Koran vir 'n volk wat weet. Goeie nuus en 'n waarskuwing, maar die meeste mense draai weg daarvan en wil nie luister nie. En hulle sê, ons harte is gesleer teen dit waartoe u ons roep, en daar is doofheid in ons ore, en tussen u en ons is 'n skerm. Gaan daarom aan met u werk, ons werk ook. Sê, ek is maar net so 'n sterfling soos julle. Dit is aan my geopenbaar dat julle God een God is. There is only one God. Hou dus op die reguit pad na hom en vra om sy beskerm. The way to the Creator is a straight path known as the Sirat al-Mustaqim. And the GPS coordinates you need to find your way back to your Creator, the GPS coordinates is the Quran. Please get your Quran today so you know how to find your way back to your Creator. Julle God is een God, né? Hou dus op die reguit pad na hom en vra om sy beskerming. The straight path, the Sirat al-Mustaqim. En wie die heidene. Hulle wat geen offergawes gee nie, en wat nie aan die Heer namaals glo nie. Diegene wat glo en goed doen, vir hulle is daar sekerlik 'n beloning wat nooit teruggetrek sal word nie. There's two components. You got to believe and you got to do good works. Right? Stay well, look after yourself. Alhamdulillah. Rabbil Alamin.